Broers en susters, ons skriflesing vanoggend uit twee gedeeltes in die Bybel, beide in die Nuwe Testament. Ons begin by Matteus 17. Ons lees daar vanaf vers 1. 6 dae later het Jesus vir Petrus en Jakobus en sy broer Johannes saamgeneem en hulle teen 'n hoë berg uitgelei waar hulle alleen was. Voor hulle het hy van gedaante verander. Sy gesig het gestraal soos die son en sy klere het skitterend wit geword soos die lig. En kyk, Moses en Elia het aan hulle verskyn en was met hom in gesprek. Petrus reageer toe en sê vir Jesus: Here, dit is goed dat ons hier is. As u wil, laat my toe om hier 3 hutte te bou. Die Israeliete het elke jaar liewer soos vandag nog die huttefees, en dan hulle sommer uit bosse en bome en takke sommer so 'n tipe van 'n skuiling bymekaar gemaak. Dis hoe hulle vir Petrus bo op 'n berg vir hom in staat kon stel om hutte te maak. Want dis nie so hutte soos ons sou dink nie, want waar's die boumateriaal, né? Petrus, dis sommer net takke en bosse wat hulle so saamvleg in 'n tipe van 'n skuiling. Terwyl hy nog praat, het 'n helder wolk skielik 'n skadu oor hulle gegooi en kyk, 'n stem uit die hemel sê: Dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug. Luister na hom. Toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle gesigte neergeval, oorval deur vrees. Jesus het nader gekom en nadat hy hulle aangeraak het, sê hy: Staan op en moenie langer bang wees nie. Toe hulle opkyk, het hulle niemand gesien nie behalwe net Jesus self. Tot sover. Ons het hier 'n beskrywing van werklik 'n merkwaardige gebeurtenis. 'n Mens kan self sê 'n ongeëwenaarde gebeurtenis in die hele min of meer 3,5 jaar wat Jesus op die aarde gewerk het. Gewerk soos wat ons lees in die 4 evangelies van Matteus, Markus, Lukas en Johannes. Niks kan ons sê was meer bonatuurlik nie, selfs as ons in gedagte hou Jesus se wonderwerke. Hierdie gebeurtenis het plaasgevind op 'n strategiese oomblik, Jesus se transformasie in Jesus se bediening op aarde. Net in die vorige hoofstuk, 6 dae gelede, het Jesus vir Petrus gevra, of vir die disippels, al die 12 apostels: Wie sê die mense is ek? En dan antwoord Petrus: U is die Christus, die Seun van die lewende God. En die Here se antwoord, Jesus se antwoord daarop was: vlees en bloed. Mense het dit nie vir jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel was. En dan 6 dae later, waar die Here vir Petrus 6 dae van tevore oortuig het in sy kop, kry ons nou 6 dae later waar die Vader 'n stappie verder gaan. En dis belangrik, ons gaan nou sien hoe gebeure in mekaar steek. 6 dae later, Jesus se transformasie om vir Petrus te wys hoe lyk Jesus, want hy gaan dit nodig hê. Hy gaan dit bitter nodig hê in die toekoms. Petrus, Jakobus en Johannes gaan teen die berg op. Hoekom dan daardie 3 disippels? Kan 'n mens oorwonder, want daar was 12 gewees van hulle. Hoekom nie die ander nie? En daar word gespekuleer, my broer en suster, in die een groep van teoloë en dominees, ek self ook, glo dat daai 3 geestelik meer volwasse was. Dis die een rede hoekom ons dit kan antwoord, maar die ander rede het te doen met die toekoms weer. Daardie 3 manne was die 3 apostels wat Jesus gebruik het om sy kerk te vestig. Onthou, Jesus se kruisdood, 40 dae, Jesus se hemelvaart, 7 of wat dae later, die uitstorting van die Heilige Gees in Jerusalem, die stigting van die eerste kerk. Dan moes daai mense oorneem. Hulle het nie geweet dit kom nie. Hulle kon nie droom dit kom nie. Al wat daai 12 apostels gewag het oor, gedroom het oor, verwag het oor, is dat Jesus gaan nou enige oomblik in Jerusalem oor die hele wêreld regeer. Dit kom. Hulle het gedink dit kom enige dag. Dis waar hulle was. En daai 40 dae na Jesus se kruisdood het hy juis hulle voorberei. En hierdie 3 manne is dan die 3 manne
wat moes oortuig word dat Jesus wel God was deur sy transformasie, deur hom te sien soos hy werklik is. Vers 2. Jesus se transformasie, hy het van gedaante verander, sy gesig het gestraal soos die son en sy klere het skitterend wit geword soos die lig. My broers en susters, hier sien ons 'n intense uitstraling wat oor Jesus gekom het. Maar dis nie iets wat oor hom gekom het van buite af nie, dis die teenoorgestelde. Dis iets wat daar was, wat van binne af gekom het. Ons lees in meer as een plek in die Nuwe Testament dat Jesus se voorkoms, hoe hy gelyk het, is verander nie net omdat hy mens geword het nie, maar dis verander deurdat die Vader sy uitstraling, sy glorie, sy werklike voorkoms verbloem het, weggesteek het, sodat hy 'n gewone mens lyk soos ek en jy. Hoekom? Sodat hy by mense kan uitkom, vir hulle vertel van die koninkryk en hulle probeer help om in hom te glo, op hom te vertrou. Hierdie 3 manne moes meer sien. Hulle moes ingaan met die stigting van die kerk en hulle moes nooit in die jare wat die Here hulle toe gebruik het in die kerk, moes hulle nooit twyfel dat Jesus die seun van God was. En om dit te doen, moes die Vader hulle wys hoe lyk Jesus werklik. Hoe lyk hy werklik? Gaan lees Openbaring 1. As jy Openbaring 1 lees, waar Johannes vir Jesus sien in die hemel, soos hy is, sien jy wat? Uitstraling. Sy gesig wat straal soos die son, nes hier. Sy hele liggaam wat uitstraal in intense lig. Hier sien ons Jesus soos hy werklik is, die bedekking word weggeneem. Toe verskyn Moses en Elia aan hulle. Hoekom hierdie 2 persone? Wat op aarde gaan hier aan? Mense dink wel, dit gaan eintlik oor hierdie 3 disippels wat vir Jesus moes sien soos hy werklik is, om daai oortuiging vas te maak in hulle harte, sodat hulle met die stormagtige jare van die nuwe kerk altyd kon vashou aan Jesus as die seun van God. Dit is nog waaroor dit hier gaan. Nie al nie. Daar's nog 'n boodskap in hierdie paar verse. En dis die boodskap van Moses en Elia. As jy vir destydse en vandag nog se Israeliet sê, Moses, wat dink hy? Ou Testament, wette, al die wette van einde van die Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium. Moses is simbolies van die wette. Elia, hy is nie dood gegaan nie. Onthou, hy is in die hemel lewend opgeneem. So Elia is simbolies van wat lewe. Van wat lewe. As jy vir die Israeliet gesê het Elia, dan dink hy profete. So in die wet en die profete wat hier simbolies verteenwoordig word, het jy die hele Ou Testament. In ander woorde, hulle verteenwoordig alles wat God gedoen het in die verlede, maar hulle verteenwoordig ook alles wat gaan gebeur. Hulle wil sê, deur hulle simbolies, hulle verskyning simbolies, alles in die Ou Testament kom deur soos voorspel is oor Jesus, maar ook alles in die Ou Testament wat voorspel is oor Jesus in die toekoms kom ook tot stand, en dis God se koninkryk. Jesus se koninkryk wat bestaan uit alle afgestorwe Christene, Moses wat dood gegaan het, Jesus se koninkryk wat bestaan uit alle lewende Christene, wanneer Jesus kom, die totaliteit van sy koninkryk. En dis hoekom Moses en Elia hier tevoorskyn kom. Terwyl Petrus nog gasvry wou wees, kom die stem van God die Vader uit die wolke. Dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug. Luister na hom. Dis hoekom ek vandag se skyfie gekies het. Ons gaan terug. Vorentoe. Lees die Bybel. Luister na hom. Hoe luister ons na die Here? Ons luister na die Here deur eerstens, hoopsie, dan moet ek my plek kry, ekskuus. Voorbegin, daar sê ek is daar. Luister na hom. Die Vader wat eerstens vir hulle oortuig,
hierdie is werklik die seun van God. Petrus, jy weet dit, maar jy moes dit sien. Die Vader het hom oortuig, Jesus is die Christus, die seun van God, die gesalfde. Christus meen gesalfde. Kom ons vertaal vir die Israeliet. Petrus het gesê, u is die gesalfde, die verlosser van God. Dis wat dit beteken. Salf is aangestel, né? Gesalf is nie salwe jy aansmeer nie, aangestel. Mense is aangestel in die Ou Testament deur salfolie op hulle koppe uitgegooi was. Nou is jy die volgende profeet. Olie op sy kop. Nou is jy die volgende koning. Gesalf is aangestel. Dan hy kan sien, Petrus, nou sien jy. Nou sien jy. Hy is deur God aangestel, gesalf vir die kerk. Nou sien jy, nou sien jy, nou sien jy. En so moet ons ook sien, my broers en susters. Ek moet ook vir God sien. Ek moet vir Jesus sien. Ek moet hom sien in my lewe. Ek moet hom sien in wat hy doen. Ek moet hom sien in wat hy nie doen nie. Ek moet hom sien in wat hy vir my gee. Ek moet hom sien in wat hy vir my weghou. Ek moet hom sien in wat hy vir my mee gee in my besluite. Ek moet hom sien in wat hy vir my besluite beter maak en keer dat ek nie die verkeerde besluite neem nie. Ons luister eers wanneer ons sien. Ons luister beter wanneer ek sien. Wanneer ek sien. En dis hoekom ons sukkel as mense in ons verhouding met die Here, want ek kan nie sien nie. Daarom wil die Here in ons lewe kom werk as getuienis. Ek het die Here se werk gesien. Ek het sy spore gesien in my lewe, deur my op te laat staan in goeie gesondheid elke dag, deur my te bewaar, ensovoorts, ensovoorts. Ek sluit af. Hier berei God die Vader dan vir Jesus se disippels voor. Kruisdood, opstanding was om die draai. Die moeilikste om te verstaan. En dan daarna, na sy opstanding 40 dae, dat hulle kon besef verstaan hoekom Jesus eers moes sterf. Dit was vir hulle die moeilikste wees, broer en suster. Die gedaanteverandering het vir hulle finaal gehelp en voorberei vir daardie stigting van die eerste gemeente in Jerusalem. En daarom kom Petrus, 'n visserman, na 3,5 jaar saam met die Here se opleiding en hierdie oortuiging van wie Jesus is, wat sy energie moes wees, kon hy preek. Hy het nie net gepreek wat die Here vir hom geleer het daai 3,5 jaar nie. Hy het gepreek met die brandende energie van wie God werklik is in sy hart. Dis wat als agter steek. Wat steek alles agter jou? Wat steek agter jou woorde? Wat steek agter jou dade, jou besluite, jou wense, jou drome? Wat? Wat dryf alles? Wat is die energie wat als dryf in jou lewe? Dit moes vir Petrus daar wees. En hierdie episode was sy energie. Hy's aan die woord. Jare later, die einste Petrus, skryf hy die volgende. Ons het ons immers nie op vindingryke fabels verlaat toe ons die kragtige teenwoordigheid van ons Here Jesus aan julle bekend gemaak het nie. Inteendeel, ons was ooggetuies van sy onsagwekkende grootheid. Waar? Op die berg. Nadat hy van God die Vader eer en heerlikheid ontvang het, toe die luisterryke majesteit die stem tot hom laat kom het. Die luisterryke majesteit is God die Vader. Sy stem tot Jesus laat kom het wat sê, hy is my seun, my geliefde seun in wie ek my verbly. Het ook ons daardie stem gehoor wat uit die hemel kom, terwyl ons saam met hom op die heilige berg was. Dit was sy anker. Dit was Petrus se anker wat niks en niemand en op die ouene sy marteldood kon verwyder nie. Hy was vas in die Here omdat hy Jesus gesien het soos hy werklik is. Wat sou met jou gebeur het as jy daar was?
Wat sou met jou gebeur het as jy daai ontsaglikheid van Jesus se glorie gesien het? Amen. Hemelse Vader, dankie Here dat U begeerte vir ons almal is dat ons U kan sien, nie fisies sien nie, maar sien deur die spore wat U loop in ons lewe, sien deur U dade in ons lewe, waar U vir ons help, waar U vir ons is net wat ons nodig het, wanneer ons dit ook al nodig het. En deur ons sien van U, luister ons beter, luister ons graag, maak ons graag die Bybel oop elke dag vir ons te voed, om ons voedingsbron te wees, ons energiebron, deel daarvan saam met die Heilige Gees. Here, wil U vir ons seën. Wil U vir ons seën te midde van die moeiliker en moeiliker tye wat kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.